Ons kop vandag af met een splinternieuwe reeks, ten minste 4 weke, dalk 5, ek weet nie, ons sal nog sien hoe lang gaan het aan. En hierdie reeks, sy naam is Goeie Medisyne. Goeie, ek wil graag praat oor goeie medisyne. Almal van ons moet een of ander tyd al medisyne gebruik het. En ek dink feitlik elke mens op die aardbol het al medisyne gebruik. Gewoonlik gebruik ons medisyne wanneer ons nie lekker voel nie. Wanneer ons voel ons kan nie lekker die lewe hanteer nie. En ek wil graag praat oor goeie medisyne, want ons natuurlike instink is om te gryp na slegte medisyne. Goed wat nie goed is vir ons, wanneer die lewe te veel vir ons raak nie. Hierdie goeders waarvan ek praat, slegte medisyne, is ook deur God geskape, maar ons gebruik het in oormaat of te veel, of soos ons wil, en nie binne die doel waarvoor God het geskape is nie. En dan ondermyn het ons hele lewe. Ek kan jou 'n paar praktiese voorbeelde gebruik, soos drank, niks fout met drank nie, maar hoe ons dit gebruik, en hoekom ons dit gebruik, is juist een van die groot redes wat ons lewe ondermyn. Vooral as jy te veel van, en voer jy jouself weer kry, as jy 'n slegte gewoonte, en dit voeder jou hele lewe op, jou verhoudings, jou finansies, alles, verslawingsmiddels, seks, buiten die orde waarvoor God het geskaap het, vernietig jou hele lewe, of party mense dink geld, ek kan nie lekker cope met hierdie lewe nie, en die lewe is vir my te veel, maar geld gaan my gelukkig maak. Geld gaan my help, of besittings. Dis hoekom ek moet elke tweede jaar opgradeer met my selfoon, elke derde jaar met my kar. En ons gryp na allerhande type goeders om ons te laat beter voel in hierdie lewe. Ek noem dit slegte medisyne. So ek wil praat oor die goeie medisyne. En dalk gebruik jy nie die goeie medisyne nie, omdat jy nie van dit weet nie. En dis dalk die probleem. Goeie medisyne sal jou lewenskwaliteit verbeter. Goeie medisyne sal jou lewensbelewenis bevorder. Goeie medisyne kan jy soveel gebruik as wat jy wil, elke dag van jou lewe, en het kan nooit 'n negatiewe effek op jou hê nie. En het kan presies vir jou beteken wat jy eintlik na opsoek is. Goeie medisyne. En dis waar ek wil gesels in hierdie reeks. So vandag spring ons weg met die eerste stikkie, of die eerste pilletjie, of die eerste, noem het wat jy wil, goeie medisyne. En ons noem dit lag. Ander woord, mooi woord, blydskap. Lag. 'N vinnige paar feite wat ek jou wil gee oor lag. En hierdie is sosiale eksperimente wat hulle gedoen het, en bevindings en wetenskap leer hierdie vir ons, en medisyne leer hierdie vir ons. En ek het dit gaan opsoek en gaan lees, en ek gee so vinnig vir jou hierdie antwoorde. Hulle sê, lag versterk jou immuunstelsel. Dit help jou om teen enige vorm van siekte te veg in jou lewe. Dit vat fisiese pyn weg. Dis hoekom jy so iets kry soos laggas, vir vrouens wat normaal kram. Dit verander jou gesindheid. Van 'n negatiewe gesindheid, ek kan dit indink. Ek is by tye baie kwaad, en as iemand my laat lag, dan kan ek nie kwaad bly nie, dit verander jou gesin, dit beskerm jou teen enige vorm van stres in jou lewe, en druk, om lekker te lag, dit help jou ontspan, dit bring weer nuwe perspektief en idees in jou lewe in, wanneer jy lag. Lag veroorsaak, dat jy meer uithou vermoe het, as jy dink jy is op die einde van die pad, en jy lag, dan sien jy weer kans. Lag bevorder jou verhoudings, inteendeel, dit help jou meer geduld te hê, en vinniger mense te vergewe, wanneer jy lag. Terwyl ek in hierdie boodskap gewerk het, het ek agterkom, ek dink ek lag te min. Ek gaan definitief 2 pilletjies elke uur drink van lag. Dit versterk jou geduld, soos ek gesê het, laat jou selfs langer leef. Hulle het bevind dat as jy gereeld lag, dan laat het meer suurstof in jou hart inkom, in jou longe inkom, en dit gaan deur jou hele lyf, en dit veroorsaak dat jy nie hartaanval kry nie. Dit laat jou selfs langer leef. Lag laat jou spiere in jou liggaam ontspan. So jy mag dalk spaar op jou fysioterapie rekening, as jy gereeld lag. So hier's 'n vraag vir jou, wanneer laas het jy lekker gelag? Uit jou maag uit gelag, gaan die trane loop. En vir hoe lank was dit? Wanneer laas het jy lekker gelag? Want lag is 'n stukkie medisyne, wat gratis tot my en jou beskikking is. Dit kos niks, en ek kan dit soveel keer doen 'n dag as wat ek wil.
nooit te veel nie. Daar is een story met die naam, daar is een story van een man met die naam Norman Cousins, en hij het een boek geskryf, Die Anatomie van Siekte. Obviously in Engels, als je die boek wil lees, The Anatomy of Sickness. En hij is gediagnoseerd met terminale kanker, en hy het om een kans gegeven, hy het van gesê, gaan 6 maanden leef, en jy het 1 uit 500 kans, dat jy hier deur gaan komen en nog steeds gaan leef. En die dokter het van hierdie woorde gesê, het van gesê, althans, laat ek die story recht vertel, hy het vir die dokter gevra, maar waarvan het ek het gekry? En die dokter het van gesê, wel, ek kan jou wel sê, dat stress en druk en negativiteit bevorder siekte in die mense lichaam. En hy het gegaan en gesê, wel as dit die waarheid is, dan moet ons positiviteit en blydskap en lag, my ons weer gezond maak. En hy het dadelijk ontslaag geraak van al die goed wat druk op sy leven uitgeoefen, die goed wat hom laat stress het, het hy besluit, kom ek skuif meer van dit uit my leven uit weg. En hy het alles in sy vermoë gedoen om te begin lag. Hy het goed gelees wat hom laat lag, hy het goed gekyk wat hom laat lag, hy het by mense gekuier wat hom laat lag het en wat een sin voor hom het. Hy het sy vriende en sy familie gebel en gesê, as jy een snaakse story beleef of iets snaaks het om my te vertel, bel my, laat weet my. En Norman het gezond geword. Hy het in remissie ingegaan. Hulle sê in sy boek dat hy tye van soveel pyn beleef dat hy nie in die slaap kon raak nie. Dat na hy 10 minute lag, dat hy ure geslaap het. Hy het nog 20 jaar daarna geleef, lang vol lewe geleef, as gevolg van lag. Ek lees hierdie week een Facebook post, wat sê, om te lag is soos windscreen wipers. Dit stop nie die storm nie, maar het help ons om vorentoe te beweeg. En is dit nie waar nie? Dit gee ons weer nieuwe krag. Dit gee ons die moed en die ywer om aan te hou. Lag. Ek dink aan lag, dink ek altyd aan kinders. Kinders lag meer as groot mense. Hoekom? En ek kyk vir my kinders soms en ek soms jaloers op hoe baie hulle kan lag. Wat het met my gebeur? Ek sou suur knol, suur lemoen, dat ek nie meer soos hulle kan lag nie. Hoekom nie? Kan jy nog lag? Lag jy nog? Het jy nog blydskap in jou? Want dit is iets wat my en jou lewe bevorder. Dit bevorder elke aspek van ons lewe. Ons het hierdie regverdigings in ons lewe vir hoekom ons nie lag nie. Een van hulle is, die lewe is nie 'n grap nie. Ja, almal weet dit. Die lewe is te ernstig. En mense wat lag is duidelik nie ernstig genoeg nie. Hulle weet nie waar gaan die lewe nie. Mense wat te veel lag het, mos nie regte probleme nie. Is ons wat regte probleme het, wat ons lag is gesteel. Is asof daar 'n dief in die wêreld is. En hy steel net soos hy wil. Wat is al om oor te lag vandag in hierdie wêreld? Vir alles in Suid-Afrika bly, daar is natuurlik niks. Die wêreld is stikkend en onregverdig. As jy my lewe leef, sal jy ook niks het om oor te lag nie. Niks nie. Dis die type regverdigings wat ons het. En dalk het ek een opgenoem wat jy gereeld gebruik. En ek wil vanoggend bekom en vir jou sê hoe eenvoudig is hierdie. Hierdie stikkie medisyne wat jy elke dag kan gebruik. Dis so eenvoudig soos 'n keuse. Ja, jy hoor my. Lag is 'n keuse. Dis 'n keuse. Maak nie saak van jou omstandighede nie. Maak nie saak waar jy vandag in jou lewe is nie. Maak nie saak hoe lank jou story is en hoe hard jou story is nie. En ek sê dit met geen onsensitiviteit vandag nie. Lag bly 'n keuse. En as ek my Bybel reg verstaan, en ek verstaan vir Paulus reg, dan is dit presies wat my Bybel my ook leer. Lag is 'n keuse. Paulus sit in die tronk, hy is besig om te wag dat hulle sy kop gaan afkap. Filippense 4 vers 4, en hy skryf, vir my en vir jou, wat sê ons volg Jesus, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Paulus, waarmee is jy besig?
Hoe moet ik dit doen? Hij probeert voor mij en jou sê, dis een keuse. Dis een keuse. En wat medisyne ons leer, en wat sielkunde ons leer is, dis goeie medisyne. Hij sê, maak die keuse. Maak die keuse om te lag. En dan sê hy in vers 5, laat julle vriendelijkheid aan alle mensen bekend word. Mensen moet zien dat je iemand is wat lacht. En ek het net daar aan myself gedink, Christus, anders denk mensen, jij is ooit vriendelijk. Ek denk ik drink te min lachpilletjies. Ek denk is nodig dat ons meer van het drink. Vooral ek. Ek hoop jy hoor my volgend. En dan denk ik bij myself, maar Paulus, wat gee my dan die rede om te lachen? Ten spuite van al hierdie snert wat om mij bezig is om te gebeuren. En dan sê hy vir ons in die laatste gedeelte van vers 5, want die Here is nabij. Laat julle vriendelijkheid aan alle mensen bekend word, want die Here is nabij. Al geef hier die goeie nuus. Die goeie nuus, ten spuite van alles wat om ons aangaan. Mensen, staan die Here hier bij mij. Is hy constant bij elke lieve mens, wat net ag wil gee aan hom wat bij jou staan. Oké, maar wat moet ik maak, Paulus, met al die moeilijkheid? Wat moet ik maak met mijn angst en mijn stress en mijn worries en die toekomst wat ik niet kan zien? Wat moet ik maak met al die goeders? Hij sê vir jou in vers 6, hij sê vir jou, wees oor niks bezorg, moet nie daar worry nie. Hij sê, doe die volgende, laat julle begeertes en alles dier gebed en smeking met dankzegging bekend word bij God. Hij sê, in plaas van om aan die goed vast te hou, draai naar die een wat bij jou is, die Here. Gee het voor hem, sê Here, hier sit. Ek weet niet. Dit zit net druk en stress en worries en al die goeders op mij. Dit verlam mij, dit maakt mij eindelijk fysiek ziek. Laat het daar lê. En als jij dit gedoen hebt, en besluit dan om naar blijdschap toe te draaien, dan sê hy vir ons in vers 7, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Met ander woorde, wat ek hier binnen beleef, my stress en my bekommernisse, hy sal dit wegvat, hy sal my hart bewaar en vir my sê, jy is okay. Hy gaan my sinne bewaar wat in my kop aangaan en hoe ek dink, en hoe ek goeders oordramatiseer, of met mense daar oor praat, oor hoe ernstig en hoe sleg die lewe is, en het raak het al hoe erger as ek iemand anders een perspektief hoor. Hy gaan my help hier, my verstand, hy gaan jy net help nie. Hy gaan selfs doen wat medisy jou leer, hy gaan vir jou nuwe idees gee. Hy gaan jou help om het beter te hanteer. Hy gaan die dae van jou lewe langer maak. Hy gaan alles bewaar. Hy gaan jou leven bewaar. Als ik blijdschap kies en die goed wat mij so te neergedruk maak, neerlee by die Here. So, hoe doen ek meer lach elke dag? Jy gehoor het ruim. Hoe doen ek meer lach? Wel, nummer 1. Lach begin by smile. Lach begin by smaal. Hoeveel keer het in die dag smaal jy? Ek weet, ek doe nie. Nie baie nie. Maar wanneer laas, ek het net vanoggend gedoen, wanneer laas het jy vir jouself in die spieël gekyk en net vir jouself gekyk en net vir jouself gesmaal? Wys tanden ook, doen als, tanden. Of wanneer laas het in jou kar rondgery en dan kom al mense voorbij jou en al wat jy doen is smaal. Lach begin by een smaal. Lach begin by een glimlach. Kort voor lang gaan jy regtig lag. Smile meer. Besluit om meer te glimlag. Jy gebruik baie meer minder spieren om te glimlag as om te frons. Nummer 2. Beweeg na lag toe. Wat bedoel ek daarmee? As jy iets sien wat jou kan laat lag, net soos Norman Cousins dit gedoen het, as jy iets kan aan deelneem waar mense lag, beweeg soontoe. Hoekom? Want lach is aansteeklik.
Lag ander mense wat lag, help jou om te lag. En wanneer jy lag, is het goed vir jou gees, siel en jou lichaam. Beweeg na goed toe, kyk goed wat lag. Speel saam met jou kinders games wat julle laat lag. Vertel 'n bietjie 'n goeie grappie, nie 'n ding wat 'n volgende ou se lewe afbreek of disrespek teen een of ander iemand is nie. Vertel 'n goeie grappie, iets wat regtig snaaks is. Luister na 'n grappie. In plaas van om die hele tyd net ernstig te wees, kry 'n bietjie iets wat die hele sê 'n bietjie iets wat die hele situasie om jou net ontlont. Met ander woorde, hê 'n sin vir humor. En dan laastens. Los jou nonsens by die Here en kies om te lag. Want hy is by jou. Hy sê jou nooit los nie. Hy het jou geskape om te lag. So hier is my voorskrif. My voorskrif is lag ten minste 3 keer 'n dag vir 10 minute lank. En kyk of dit nie jou hele lewe verander nie. Ek glo die Here wil vir jou 'n ander perspektief gee. Hy wil vir jou nuwe idees gee. Ek glo die Here wil hê jou verhoudings moet verbeter. Ek glo die Here wil vir jou meer geduld gee. Hy wil jou help om vinniger te vergewe. Die keuse is joune. Besluit om te lag. En al die goed wat jou boelie by die Here neer te lê wat by jou is. Kom ons bid saam. Sê ons Vader, dankie vir die voorreg dat U ons gemaak het met die vermoë om te lag. Ek wil bid, ons het nou blydskap meer nodig as ooit van tevore in hierdie land van ons wat so stikkend is en met alles waarmee ons self mee vereenselwig of wat ons in Suid-Afrika beleef. Here, kom en gryp in. Ons kom lê hierdie goed by U voete neer. Elke mens wat sy lewe verloor het as gevolg sy lewe verloor het as gevolg van siekte en mense wat ander mense aan die dood moes afstaan en mense wat hulle besighede verloor het as gevolg van goed wat afgebrand het en geld en hulle inkomste en alles verloor het. Here, ek wil bid dat ons laat elke mens al hierdie goeders by U voete kom neer lê. En dat ons sal fokus op die feit dat U in beheer is en U presies weet wat U doen. Mag ons hierdie laggeleenthede uitsoek, uitsniffel en beleef hoe dit ons lewe so lig soos 'n veer maak. Dat ons daai vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal beleef. Ek bid dit oor elkeen van ons. Dankie Here vir U getrouheid. Dankie vir U voorsiening. Mag elkeen van ons meer lag en U genade in ons lewe beleef. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Ons dankie dat julle ingeskakel het. Deel hierdie boodskap met die mense om jou wyd en suid, oos, noord, orals. Stuur dit uit, mense het dit nodig. Ons het nodig om in ons land meer goeie nuus uit te deel. En as jy iets vir iemand kan beteken, doen so. Telefoon op en bel iemand, hoor hoe gaan het. As daar iemand is wat nood het, gaan en doen iets. Ouens, ons is die kerk, ons is die lig vir die wêreld. En in donker tye is dit ons tyd om te skyn. Dis nou ons geleentheid. Kom ons gebruik hierdie geleentheid. As jy gehou het van wat jy hier gesien het, jy wil meer van dit hoor en jy is nog nie op ons WhatsApp-lys nie, wil ek jou aanmoedig, sit jouself op ons WhatsApp-lys, gaan na ons website toe, www.kruispunt.ags.co.za, dan sê, kry ons WhatsApp, jy kan dit ook op ons Facebook-wall doen, gaan like en share ons Facebook-page, en like en subscribe ons YouTube-channel, en as jy graag wil gee vir ons bediening, laat ons kan aanhou met wat ons doen in ons gemeenskap, jy is welkom, al die besonderhede sal jy ook kry op ons Facebookblad, op ons website, is ook hier op die skerm, Zapper, Snapscan, EFT, dankie vir almal se getroue bydra. Volgende week gaan ons aan met goeie medisyne, moet dit nie mis nie, want daar is soveel goeie medisyne, is gratis, en is verniet, en is volop, en jy kan nooit te veel daarvan gebruik nie. Oor en uit, tot volgende week.